Gister loop ek in die dorp en ek kyk net al die pryse weer. En ek dink toe terug na ongeveer so 13 jaar terug, was die pryse so goedkoop gewees. Maar nou sit jy daar. Jy werk hard. Jy gee jou alles. Jou kinders is by die huis, jou vrou is by die huis of andersom. Jou man is by die huis en jou kinders is by die huis en jy moet werk. Jy het een maand se salaris. Maar jy kom nie deur nie. Alles raak duurder. Julle, die petrol en die dieselpryse styg nou al weer en jou maand se salaris bly dieselfde. Jou beursie bly leeg. Jy sit en wonder die hele tyd, hoe gaan ek plan maak om my gesin te onderhou? Hoe gaan ek kos op die tafel neersit? Hoe kan ons vir 'n slag weer vakansie hou? Kom ek wys jou die geleentheid wat ek gekry het. Na ek so lank gesoek het en soveel dinge probeer het in hierdie lewe om vir my en my familie inkomste te kry, het ek 'n plan gevind waar ek my eie aanlyn besigheid vandag het. Iets vir myself te bou en vir my gesin en vir my kinders te kan los. Ek dink aan hulle toekoms ook. Stuur vir my toekoms in die comment section of los 'n WhatsApp. Of bel my as jy dit wil doen, as jy 'n video call wil doen, kan ons dit ook doen. En ek deel al daai inligting met die grootste liefde om jou te wys, daar is 'n uitweg. Jy hoef nie heeltyd plat beursie te loop nie. Jy kan vir 'n slag weer sê, hierdie Desember hou ons vakansie en ons hoef nie die budget uit te werk nie.